Ta-da, ta-da. Hello Namibia and the rest of the world. Welcome to InfoStream Namibia. This is my buddy Dirkas and me. Ja. Hallo. Ek moes julle herinner daaraan. It is Thursday. It is Thursday. Yes. Do you feel better? I feel fantastic. Good, Tomorrow is Braai Day or Food Fridays. I'm going to be fed for a change. And then I'm going to go to Ochivarongo to do the braai competition. Braai competisie. Ja. Wel, dit voel vir my soos net nou was dit nog maandag geweest. Ja. En nou vanoggend is dit alweer donderdag. Dis hy. So, wel die tyd wag vir niemand. Die eerste twee mense wat op is vanoggend is twee Suid-Afrikaanse vriende. Wie is hulle? Piet Spies uit Bloemfontein en Clinton Trusky uit Kaapstad. Hallo Clint. Ja, het julle dit? Hey Clint, jy moet kom kuier weer. Nou, Asseblief man, ons verlang julle. En Sonja Bretschneider is ook op. Hallo Sonja. Ons mis jou. En Zelly Kotse. Ons mis jou. En Tia Skutte. En Tia. More girls than boys. Ja, en ek wil net vir julle vra, infostreamers, lyk ek en Kaufeee nie pragtig nie. Yes. Kyk hoe netjies. Did you notice something? Ja. En ek dink dis net gepas om vir Shaki van Nambro baie dankie te sê. Yes. Dankie Shaki vir ons lekker baadjies. Hierdie baadjies is heerlik. En ek moet sê ek nogal vanoggend toe ek die baadjie optel, toe dink ek myself hy's so half, jy weet, so half flimsy. Maar ek wil jou een ding vertel, as jy hom aan het en jy zip hom toe, dan is hy eintlik lekker warm. So dis baie nice. Never say never until being kicked by a dead horse. Yes. So ek moet sê hierdie is heerlik warm. Heerlik warm. You know, it's like these mornings where it's not that cold, but you need something on your chest and on your back. Ja. Baie dankie. Thanks Shaki. Wat vir my ongelooflik is dat eintlik vanaf maandagoggend was cool. Vanoggend is weer 'n pragtige oggend in Windhoek. Ja. Hier in Namibia. Nou die plek, hierdie omgewing. Dis amper nie as julle nou Suid-Afrikaners, die Kaapenaars en die Vrystaaters, julle vrek van die koue. Dis amper nie vir ons moontlik om te sê ons sit in die hartjie van die winter. Ons sit in dis lekker warm. Dis matig, is die ongelooflikste oggende. So om die woord winter te gebruik is so half moenie sê nie, sê net dankie. Dankie vir pragtige dae wat ons het. Jy weet ons het môre 'n kunstenaar op die show. Ons het môre 'n kunstenaar onderhoud. Ja. We've got an is dit bevestig? Sover ek weet is dit bevestig. Ek sal met die saalspan praat, maar sover ek weet is dit bevestig. Well, that's awesome. Dit is the great. Ja. Want ek dink ons praat ook môre met een of ander fietsryer of 'n ding. Right. So ek hoop die kunstenaar ek dink ander Hannes reël dit. Klein Hannes. Ek dink ja. Maar in geval, ek hoop hy bring 'n gitaar saam. Ons 'n bietjie musiek luister môre, dit sal baie lekker wees op Food Friday. En onthou niks stop julle om hier te kom kuier saam met ons. Yes. Soos wat al in die verlede gebeur het. Dit is net belangrik dat gelukkig kan ons sê ons deur staan oop. Maar want hy staan letterlik oop. Ek bedoel die is nie 'n deur nie. Maar net instap en kom kyk. Nou, die kunstenaar waarmee ons môre gaan gesels. Ek het al die voorreg gehad om met hom musiek te maak. Ja. Hy is uit Suid-Afrika. Hom se naam is Dusty Dixon. En ons het hom nou getag. So Dusty, as jy hierdie boodskap kry, ons sien uit om jou môre op die show te hê. Miskien kan julle vir ons help. Wat wil julle graag môre sien? Want Dirk and I have discussed Food Friday for tomorrow. So would you rather like to see braai, met ander woorde ons braai ietsie, nee? Of wil julle liewer hê ons moet pizza? Iets met pizzas. Pizza. I know what my choice is, but you know it's not only my thing, but maybe I've got an answer. I would like a pizza with some nice braai meat on top of it. Soos met ander woorde 'n boerewors pizza, 'n lekker steak choppy pizza met dit sou ek sê. Okay. Jy weet, want dan kan ons baie met hom doen. Let us know what you guys want. Ja. Kom ons kyk wie sê môre vir ons nog. Okay, Zelly Kotse sê braai, word groot uitgetekend. Braai. Sonja sê ons lyk handsome, Zelly sê ons lyk mooi. Ons het dankie gesê vir Remo en Nambro. Ansie Burger, hallo uit die koue Walvisbaai. Hallo Ansie. Ja, ons hoor jou, ons weet wat daar aangaan by julle in Walvisbaai. Julle kry 'n bietjie koud, bietjie warmer aantrek. Tia Skutte is op.
Sy sê welkom terug Kaufeee. Ja, ek moes ek my seat hier so vir I had to leave it to some other experts. Ja. Maar hy was nie weg nie. Hy het ons naam gaan hoog hou by Future Media. Yes. Dat was 'n groot voorreg geweest. It was our colleagues at Future Media, in other words, Radio Wave, Nova, Fresh FM, all those wonderful people at Future Media who have won their prize. And congratulations. Also, thank you to Underberg and a couple of other goodies there. Thank you to all of you. And this afternoon, Dirk and I will actually be having an interview with the people at Radio Wave. Nog 'n vraagie, Tia, terwyl jy kyk. Hoe het dit gegaan met daai geskenk wat jy gewen het? Het hy toe nou sy pad gevind na pappa toe? Of het jy hom iewers gaan wegsteek in 'n kas? Vertel bietjie vir ons. En Kaufeee, wie die bril gewen? Want ek het nie... Ek was hier nie. Dit is Samox. Oor van Holland. Ja, Samox het gewen. So as far as I know, it was part of that whole bundle. Julia is the one that manages the admin, but I think it was Samox. Okay. Nou maar goed, julle moet vir ons laat weet hoe dit gegaan terwyl jy daai geskenkies oorhandig het aan Vadersdag. Dit was die mikpunt geweest. Ietsie vir pappa. Nou ja, dit is wonderlik om te sê dat daar was 'n gesonde belangstelling. Ek het 'n bietjie gaan kyk na die show. En it was actually awesome. Yes. Ja, it was baie nice met daai potjie kos. Ek wens ek kon dit geproe het. Oh, it was wonderful. It was really something different. Yeah. I think there are people that downplay a biltong pot, Dirk. Like our chef Andre. Yeah. He's of the opinion that a biltong pot is not it's not classified as a pot. Soos 'n potjie. For specific redes. I think it does. Ja. En jy kan vir redelike klein tight budget kan jy vir redelike klomp mense 'n baie lekker maaltyd. Ja, nee, ek stem saam. Ek hoor wat jy sê. Ek het nog nooit een gemaak nie. Maar ek dink dit kan werk. Ja, verseker. Jenna en Rami van Walvis baie natuurlik van Photo Ventures. Hulle het ons hierso kom gesupport. Dit was baie lekker. En ja, wie weet, eendag is ons dalk vir 'n hele week by die kus. Ja. Ekskuus ek het weer 'n bietjie 'n kuggie vanoggend, maar ek sal na die naweek sal my grieperigheid seker 'n bietjie weggaan. Beter wees. Maar intussen tyd hoef julle nie weg te gaan nie. Kom ons praat bietjie, sê vir ons wat dink julle van môre of 'n lekker... Ek het 'n ander idee ook in my kop. En dis om lekker krummelpap te maak met gebraaide boerewors van York. En daar weet jy hoe krummelpap te maak? Ja. Nee. Ek weet nie. I've tried it, I think 6 times and every time it flopped. Kyk, as een ding wat ons as Vrystaaters moes doen, leer doen het. Ja. En dit is daai krummelpap saam met 'n braaivleis. Okay. En 'n lekker relish daarmee saam. Pap en Chiba. Ja, presies dit. En dan die ander angle daarop is jy maak lekker krummelpap met wors en dan sit jy 2 gebakte eiers. Sit jy op die krummelpap, maar jy moet so effens loperig wees. Ja. En dan meng jy dit. Nou daar's ander stoute kinders wat hulle doen is hulle vat die krummelpap, dan gooi hulle 'n bietjie suiker op, right? En dan vat hulle so snytjies botter. En dan smelt hulle die botter in die krummelpap en daai bietjie suiker, dan eet hulle dit net so. Maar how long does it take to make krummelpap? 3 minute. 3 minute na 5 minute. As daai water kook en jy gooi daai meel in, is hy letterlik omtrent gaar. En dan moet jy hom net soort van roer die hele tyd met 'n vurk dat hy nie aanbrand nie en seker dat hy die potjie die vog behou. Want dis wat jy nie wil hê nie. Dis reg. Maar nou moet ek ook by sê aanbrandsel. Dis daai gedeelte van die pap wat agterbly in 'n swart pot. Dis reg. As jy hom nou nie genurse die hele tyd nie. Julle weet waarvan ek praat. Aanbrandsel. Daai volgende oggend as jy daai aanbrandsel, dis so dik skil. As jy hom uithaal en jy maak hom warm. Right. En dan sit jy vir hom botter op. Ja. Jy vreet vir jou en laat jou naaltjies staan soos 'n bokhoring uit. Dit is die lekker aanbrandsel is die lekkerste gedeelte van 'n potpap wat oorgestaan het wat jy volgende oggend gaan bekruip. Okay, so kom ons maak 'n deal. Ja. Alright, ek sal vir jou 'n pizza koop. Jy kan hom huis toe vat, jy kan hom eet op die show. Ek sal die pizza koop. Ek sal die choppies bring. Ja. Jy doen die pap. Okay, maar dan los ons die pizza. Dan maak ons liewer krummelpap. Right. En ons maak krummelpap met 'n paar chops by. Dit sal lekker wees. Of ons maak 'n worsie ook by. Krummelpap, worsie en 'n choppie. Ja. En dan laat ek jou die krummelpap proe met 'n bietjie suiker en botter op. Yes. Net so. Yes. Gooi jy mieliepitte in.
Daar is mense wat dit doen. Dit gee dit 'n ander smaak, maar dit is eintlik 'n soort van mielies op mielies. Maar sweet corn, Didn't think of that. ja, maar sweet corn by krummelpap is eintlik lekker. Dit gee maar net 'n ander geur. Maar jy kan daar eintlik insit wat jy wil. Daar is van die pragtige dames, wie ek ken, wat die heerlikste paptert maak. Right. Nou paptert is basies laag van die krummelpap met vulsel in soos tomaties, soos eie, sit jy weer dit op en jy sit byvoorbeeld dan as jy die wors fyn sny, repies met kaas en dan weer 'n bietjie pap op en dan gooi jy rellies, vat jy daai bak van jou, sit jy hom in die oond en laat hy net totdat daai kaas gesmelt het. Onthou krummelpap word gou gaar. Ja. En dan as jy nou daai paptert uithaal, jy sny hom sulke lekker blokkies, het jy leiers van heerlike, smaaklike kos. En dit het ek eendag ook met chef Terry bespreek. Dit kom daarop neer dat as jy die pot gemaak het met die pap, môreoggend moet jy dit nie weggooi nie. Jy kan dit weer gebruik. Daai Saterdagoggend vir die kinders en vir jouself lekker paptert van daai krummelpap wat oorgebly het. Want onthou die pap is nou klaar gaar. So al wat jy wil hê is jy wil net die kaas laat smelt, die eie so 'n bietjie. Jy kan dit ook voor die tyd kan jy maar net in 'n pan gooi voordat jy jou leiers maak. Well, there we have it. I think we're going to have an exciting show tomorrow on Food Fridays. And who knows, we might need to get some support with some co-presenters. Hier het ons nou ander ietsie. O ja. Dit is nou Milkshakes. Dit is nou milkshakes vroeg in die oggend. Don't you just love your job? Wow. Dankie. Kyk hier. Ek het 'n pinke. The straws. I've got this chocolate one. Ja. Sien baie uit na hier. Liewe ouers, hierdie is 'n strootjie. Dis 'n strootjie van formaat. Julle almal. Cheers koffie. Dis die eerste melkskommel. Ja. Milkshake. Ja. Hierdie is meer 'n ice shake. Kyk hoe pragtig is hy. Just that you know that we don't just drink Onderberg all the time. Ja. Maar hier is 'n groot strootjie jong. Cheers. Gaan nie. Cheers julle by die huis op hierdie pragtige donderdagoggend. Kom ons geniet 'n ou drankie. Nice and thick. Pragtig. Praat jy nou van my? Wel ja. Nice and thick. Okay. Goed, ons gaan gou 'n breek vat. Ons is nou weer terug by julle. Breek. Van dit vir ons op Vrydag. Wag. Al wat ek kan sê is dat hierdie is 'n bederfie. Yes. Hierdie is 'n bederfie. Want ek kan nie onthou wanneer laas het ek also can't remember. so 'n glas milkshake gedrink het. Fantastic. Remember Coke float? That was a big thing. En toe later toe experiment ons as kinders met Fanta en Ek wonder wat het geword. Het Coke float het hy ooit 'n plek op die rak verdien? I loved it as a kid in Tsumeb. I can remember where we
regularly went to our little town restaurant there, our little town coffee shop, and ordered Coke floats. Maar dis wat ek nou vra, Ja. het hy die restauranttafels gehaal? Of was dit 'n ding wat jy maar by die huis gemaak het? Nee, hy het dit gehaal. Hoor. No, I can remember that quite clearly, why he Coke floats gekry het. But it kind of disappeared, I don't know why. Ja, miskien het Maybe we need to revive iemand gesê, ja, daar's te veel suiker in. Okay. En jy gaan hakkel as jy groot word, omdat jy te veel suiker eet. Mense het baie goed gedoen. Daar was ander stories oor blindheid ook, Ja. maar ek gaan nie daaroor Nee, lost die. Maar julle weet waarvan ek Want praat. ek moes altyd die badkamer deur toe maak. Ja, alleen gaan bad. Ja. Jy sê Tia het 'n lekker boodskap gestuur daar. Ja, Tia het gestuur en ek oorweeg dit nou om daar by Tia en by Hansie sommer in die huis in te trek, Ja, want spaarkamer. sy sê Hansie het sy geskenkies in die bed gekry. Ons het die Sondag gebraai en ek moet sê daai charcoal wat jy mos so die hele ding aansteek met die sak, sy sê dit werk soos 'n bom. Die biltong en droëwors het wel hulle alies al gesien. Wat 'n nice prys en die braai was uit die boeke. Wel, dan is ons bly Baie lekker. Abby Smit is ook op die show môre. Abby, Ja. sy sê ek is nou lus vir milkshake. Ja, nee verseker. Dit is heerlik. Ek weet nie dit eintlik so toevallig gebeur dat hier naas ons het daar jong manne gesit. Ek dink hulle sit nog steeds daar. En die een ou, hy trek sy milkshake, die raai dik strooi. Laat sy wange so indink. En toe sê ek vir Kaufee, dit lyk vir my baie lekker, stel ons vir ons. Die ding waaroor ons gepraat het, eintlik gister begin gesels het, was daai arme stomme rukke wat in daai duikboot is. Ja. Submersible eintlik. Man, that is just such a tragic story. Yeah. We kind of woke up to this story, when was it? On Tuesday morning, was it? Ja. And we are talking about that submarine. It was a tourism sub, now not a military submarine. Ja, hulle praat van 'n submersible. A submersible, yeah. Ja, so Now, nou maar in elk geval. from the stories that we gather from the main media channels, is that there were tourists on board, and they went down to go and have a look at the Titanic. Ja. No, Sondagoggend. was it Sondag? Yeah. Okay, so here it comes. You've got to remember that the depth at which the Titanic wreck lies Yeah. is very, very deep. Hy lê dieper, Dirk, as wat die Alpe hoog is. Ja. Okay. 12.500 voet Yes. diep. Something like 3 times deeper than the Grand Canyon. So you can just imagine how deep that must be. And these people, for some reason, they got lost. No, they lost contact with the surface world, and they got lost. So what we hear, the latest stories, and we'll give you the links, is that over the last, make it day and a half or so, they heard thumping noises and all that kind of stuff. So there's this massive American and Canadian Coast Guard rescue operation Mission, taking ja. place, and it's so scary thinking about it. Dit is baie sad want in vanoggend in die internasionale media praat hulle van daar 'n soort van minder as 30 ure se suurstof is oor. Wow. Maar niemand kon nog die pinpoint waar hierdie submersible. Yes. Ons praat maar van duikboot, maar dit is in privaat besit gemaak. Waar presies hy is nie. Nou 30 ure en dink aan massiewe groot reddingsbote wat nou van oral af gestuur is, wat nou moet vaar en soek, want hulle weet nog nie presies waar dit is nie. Die vraag wat ek het is dat 45 minute nadat die boot ter water gelaat is, Sondag, 45 minute later, is alle kontak verbreek en het hulle dit verloor. Nou, hoekom het die soektog nou dan eers Dinsdag regtig begin? Want die soektog moes seker begin geword het 45 minute nadat kontak verloor is. Ja, natuurlik kan jy 'n uur of 2 gee, maar as daar dan niks is nie, moet jy mos onmiddellik begin soek. Well, that is something we don't know, and the main media also doesn't know that, is what were they, and please remember that what we're saying now is in hindsight. Yeah, we all know hindsight is an exact science. Yeah. And at this stage, I'm not sure whether it would be fair to ask these questions. Wat niemand weet. But it is of concern. Ja. For example, what
what rescue protocols were in place. We all know that ships at sea, coast guards, there are specific protocols that should be in place for this. Now, you must remember, this is a private organization. Yeah. And this particular catastrophe cost so much that only the governments, the American governments and the Canadian governments, have first of all got the operational resources and also have got the machinery, and perhaps even they might just have enough financial resources in order to get something like this going. Ja. Ek het nou vinnig net gekyk op 'n artikel aan boord hierdie wel, ek lyk meer nou 'n groot gasbottel. Is die CEO en die founder member van Ocean Gate Expedition. Dis nou aan wie hierdie submersible behoort. Stockton Rush. Daar's ook 'n Britse miljonair, 'n biljoenêr. En hy is baie lief om goed te explore. Hamish Harding. Dan die baie bekende Franse duiker, Paul Henry, Nargiolet, ek weet hoe sê dit in Frans nie. En dan die Pakistani sakeman, Shahzada Dawood en sy 19 jaar oue seun, Suleiman Dawood. So, nou die artikel sê dit, it's a race against time. Nou die klopgeluide, Kaufeee, het ek gisterand gou gaan uitvind wat beteken die klopgeluide, what's its significance. Blijkbaar as ouens wat op in duikbote werk, diens doen en so meer, of enige onderwater submersible, dis 'n kode wat jy teen die raam van die boot slaan met 'n hamer of met 'n harde voorwerp. In intervalle van 'n halfuur na 'n uur toe. En want die ouens wat nou soek, die reddingsvaartuie, tel dit op deur die sonar. En dan kan hulle op so 'n manier bepaal waar die ding is, want daar is geen ander kommunikasie nie. So die klopgeluide is weliswaar 'n kode vir hulp wat gestuur word. Die grootste probleem op hierdie stadium is nog steeds om die bootjie te kry. En dan om uit te haal. Maar daar is net 30 ure se suurstof op hierdie stadium seker minder oor as ons dink. Piet het nou vir ons laat weet, hulle het blykbaar nog suurstof oor tot en met 1300 uur ons tyd. So that's in about what, 2 hours, okay? T-skutte sê dit is 3.81 kilometers diep wat hulle op soek is na daai submarine. I always say hope is not lost completely, but an interesting thing, and I just, how does it feel if you were to pass away, if you were to die due to a lack of oxygen? And the clinical term or the medical term is called hypoxia. And it's a low level of oxygen in your body, causes symptoms like confusion, restlessness, difficulty breathing, of course, rapid heart rate and bluish skin. Many chronic heart and lung conditions can put you at risk for hypoxia. So if you've got a heart-lung issue already, it might put you at risk. Basically, I think you go to sleep, isn't it? Ja, heeltemal reg. Maar daarmee gepaard gaan ook natuurlik, en is baie hartseer om daaraan te dink, is as gevolg van die onttrekking van suurstof, of die tekort aan suurstof, is dat die liggaam en spiere gaan in geweldige spasmas in, wat jy nie kan beheer nie, want daar is nie genoeg suurstof in die bloed nie. So, dit is scary om aan te dink, rarig. So now, apparently, and this has also come through on the mainstream media and the tabloids, this morning when I was on the tabloids, this submersible is basically being operated, controlled by a game controller. Okay, I'm not going to say a specific game controller, it's a game controller. That in itself doesn't really raise alarm bells, because if it's properly done, then a game controller should operate it. But I mean, then you need to have more than one option of controlling that vessel. This quite scary. Now, can you imagine that game controller, I'm just using an example, works on pen light batteries. And now they didn't replace the pen light batteries. Wat onthou hulle sou duik, afgaan, na die Titanic toe gaan en weer terug op. Exactly. En nou is dit 3-4 dae later. Wat van kos? Wat van water? Who says they might not be in the Titanic? Ja, dis die ander ding.
dis die ander ding waar daar gespekuleer word. Mense, dit is regtig waar skerry net om hier aan te dink. Hoe voel hulle en die besef van as iemand ons nie kom haal nie, gaan ons definitief dit nie maak nie want daar is nie suurstof nie. Yes. Daai ding is so eenvoudig gebou. Wel, as ek sê eenvoud. Dis net skerry om aan te dink. Maar goed, as julle meer inligting of nuus het, laat weet julle vir ons. If you got any latest on the submarine, please let us know. Ja. Goed, ons is terug by julle op donderdag die 22ste Junie. En wat sê jou koerante? Ek het eintlik net een storie wat die ander goed gaan oor myne en ooreenkomste met Angola en so meer. Okay. Savannah Beef. Ons het baie gepraat oor Savannah Beef, die wêreldklas abattoir waarmee hulle besig is en hulle sê daar is nog steeds moontlikhede dat mense kan aandele koop by hulle. Maar die storie wat my vanoggend opgeval het, is die brand wat 'n baie bekende lodge se hoofgebou verwoes het. Okay. En dis baie sleg. Dis die West Nest Lodge, so 35 km voor Gebabes. Die hoofgebou is in puin gelê deur 'n brand. Gelukkig lyk my dat die tente, kampplekke, kamers en so meer om die lodge nie beskadig is nie. Die ouens sê ook dat hulle gaan intussen soort van 'n tydelike ontvangs inrig, sodat besoekers nog steeds soontoe kan kom as hulle plekke geboek het of hulle die fasiliteite wil gebruik. Maar die skade op hierdie stadium word meer as 1 miljoen beraam. Wow. So dit was die enigste storie regtig wat my aangegryp het vandag. Wat het jy? Ons het presies dieselfde storie en ek dink ek wil net gou daarso 'n bietjie net vir almal wys hoe lyk dit op die voorblad van die koerant. Natuurlik daai geboue wat heeltemal daar in puin lê. Dis mos die regte. Ja, in puin, ja. En so yeah, this is very sad. And what I've really got, do you know that company PayPal? Ja. So here's a new thing that is busy sticking out its head, is that PayPal is not for Namibia, and the losses in terms of the business industry, the private industry, the fact that we in Namibia, from what I understand, we can get PayPal, right? We can put money onto a PayPal account. Yeah. But then you are not able to pay Namibian companies via PayPal. And another thing is, once you've got money on that PayPal account, let's say you've sold something and you get that money back onto your PayPal account, you can't take that money out into your banking account in Namibia. Yeah. So now this is becoming a bit of a debate, and it also tends to lean a little bit to the political world, because the LPM, the Landless People Movement, they would like to have explanations from the Bank of Namibia as to why regulation has it in such a way that we are unable to operate in Namibia from PayPal accounts, and also for that matter, pay money back from our PayPal accounts into our commercial banks. Is dit nie miskien want ons dalk nog so 'n bietjie agter is met ontwikkeling? But why would Botswana and South Africa be able to do it? Also contemplate this. Yes, we are living in Namibia, and yeah, sure, we pay our taxes in Namibia, but that shouldn't prevent us from doing international business, especially if the platforms allow it. So now, why is it that we in Namibia are always, sucking on the hind, whatever, when it comes to this kind of stuff? Ek dink net Namibia het vir te lank 'n soort van gekoppel gewees aan die bankorde van Suid-Afrika. Ja. En onlangs mag gesê ons moet ons op ons eie voete staan. Ja. So die vooruitgang in Namibia was altyd so 'n bietjie teruggestoot.
Ek dink dis hoekom ons so But agter I is. mean, we can still use our normal bank cards, Visa and Yeah. MasterCard cards Yeah, online. yeah. We've been using them for such a long time. Is this really an issue, or should we just go with the flow and become a little bit more modern? Ja, nee, verseker. Verseker. Kaffie, kom ons kyk nog oukies wat môre wat hallo sê, wat Ja. daar by ons is. Okay, ons net gou terug, voor ek by Abby kom. Joep sê môre die duikboot het 8 meganismes om homself te laat opkom na die oppervlak, maar as hy vassit byvoorbeeld aan die Titanic, gaan niks help nie. Okay, O, thank you for clearing that, Joep. O, frek, ek het dit nie besef nie. Ja, maar dit maak sin nie. Abby Smith said PayPal restrictions are regulated by the Bank of Namibia, and they are working on it, but the necessary legislation needs to be passed. I wonder what legislation that would be, and what that legislation would entail. But thanks for letting us know, Abby. Ja. Kom ons kyk gou na een of twee van ons adverteerders. Ons sê maar net weer baie dankie vir almal van hulle. Een van hulle is Abigail Smith van Fern Solutions. Fern Funeral Solutions, daar is haar telefoonnommer. En 0816249191. En dan natuurlik ook weer ons getroue bydraer. En dis Andrei van F1 Auto Traders. Julle het hom gister op die show gesien en hy sal meer gereeld aanbiedinge doen rondom die kar, die motormark. Dan die potjiekos kompetisie Saterdag 22 Julie. Soos Kaffie gesê, daar's soveel van hierdie goed aan die gang. Maar ouma gedagte, kyk maar na jou dagboek. Dis die potjiekos kompetisie in Windhoek. Dit is die een by die Officers By die Club. Officers Ja, Club. ja. En dan die ander Biltong en Braaifees, dis nou die naweek, die komende naweek. Groot aktiwiteite Saterdag daar in Otjiwarongo. Kaffee se band gaan ook daar wees en ook Claudine, Petrus Ludwig en Laura. Ja, Hulle is almal daarso. ons sien baie uit daarna. Dit gaan 'n Groot fees. groot makketie wees. Ons weet ook daar's 'n klomp motorfietsryers wat ook deurkom Otjiwarongo toe. En ja, so Die ander een wat ek het is die MX 2023. Nou ek het in die koerante gesien, daar is groot opgewondenheid by Gardina, is dit reg? Galina. Galina. that is Dis the die- MX track in Windhoek. Die komende naweek, as ek dit reg het, is I daar think so. 'n klomp aan die gang. So ek sal kyk of ek dit weer kan kry. This en vir julle we laat had weet. last week. We had Ingo Walsh. Ingo Waldschmidt on the Yeah. show. We spoke about the motocross of African nations, and that is taking place then also in I think a month or two's time. Ja. And that's going to be exciting in Cape Town. That is going to be happening in the Western Cape. And yeah, we wish everybody good luck, and we'll have some follow-up interviews with Ingo. Ouens ja, dit is as jy die naweek hulle wil gaan ondersteun, jy's heeltemal reg, Kaffie, dis Galina. Daar is die artikel, daar is die berig vandag en dit is hierdie naweek. Daar staan so groot opskrif, don't miss it. Nou as jy dit sien, dan weet jy, daar gaan aksie wees. En die weer op hierdie stadium is ideaal vir so iets. And you know, from what Ingo said with regards to COVID and all that kind of stuff, the entire MX sport took a very deep kind of dip. Is dit? And it's only coming right now. Yeah. Fascinating. Yeah, yeah, That yeah. it's taking so long after COVID for MX riders to get back on, MX riders to start doing it again and all that. So there are a couple of other motocross tracks. I think there's one in Gobabis. There's definitely one in Omaruru. Ja. And yeah, Goed, we gaan maak seker julle ondersteun hulle die naweek. Dit sal net ek dink interessant wees en 'n lekker plek om te wees. Gepraat van naweek en ons kuiery môre. Jok doen we nou die beste vleis wat jy moontlik kan bekom of bestel van Bushman Meat Supplies. Julle moet regtig waar as julle hier in Windhoek is of as julle Windhoek besoek. Skakel vir Jok by 081 281 2421. Kaffie wat vir my interessant is van of uniek is van Jok, Ja. is jy kan letterlik na hom toe gaan en sê luister, verpak vir my volgens my budget X aantal vleis. Ja. Of jy sê vir hom, man ons eet graag dit en dit en hy sê vir jou dalk vra wat is jou budget
of jy die pryse gee, netjies verpak en ek noem dit so 'n soort van monthly budget pack. Yes. Yes. Maar die vleis is uitstaande, absoluut And uitstaande. he also, in his budget packs that Dirk is talking about, or the monthly packs, he adds a variety of things. Yeah. It's not only meat, well, meat, sure, but it'll include, let's say, mince or chicken as well, and even maybe some spices and you know, some so whatever it may be that he's got available. So go and be in touch with Jock Dievenage. En dan natuurlik ook baie belangrik vir julle by die kus, of as jy kus toe gaan. Hier is Altstad se menu. Vandag is half grilled chicken served with chips. En môre is smoked ice bein. Lekker. Jo, daai een is lekker. Baie Ons ek op 'n call op Food Fridays ook 'n ijsbein maak. Ja, die ding met ice bein is dis bietjie van 'n proses, maar ons kan hom miskien maar begin al donderdag. Ja. Jy weet, of vroeg daai oggend. Dan doen ons 'n videoetjie vroegoggend waar die kookproses begin voordat hy na die kole toe gaan. Dit is 'n lang een, maar natuurlik kan dit gedoen word. Ek dink net ons sal op daai Vrydag teen 10:00 sal ons dalk gaar wees voor die kos gaar is, soos ek ons ken. That's what Fridays are all about. Ja, verseker. Kom ons kyk gou. Daar het ons, okay, Meathouse, ons het hier moet eintlik 'n ander enetjie vat, maar dit maak nie saak nie. Kom ons kyk gou of ons hom kan verruil. Daar het julle dit. Daar het ek sommer reg gekry. Hierdie special is Voetsack Winter Friday special. Ek hou van die bewoording. Die Voetsack Winter Friday special. Daar is hy. Wow. Ja, bel, jy kan voor die tyd jou bestelling insit. Daar is die telefoonnommer 081-240-8688. Dis sommer 'n lekker een. Eintlik baie maklik om te kry. Goed, Kaufee, ek gaan sommer hier weer ons adverteerders se advertensies. Dis lekker om daarna te kyk. Hulle word al hoe meer kleurvol. En jy het nog wie daarso? Kom ons kyk. Op die oomblik het ons 'n hele paar mense wat op die show is hierso. Karen Malan sê ons gaan vet word. Is dit as gevolg van die lekker milkshakes? Ja. Ek bedoel daar was nou niks fout met 'n bietjie wintervetjies. Nee, ek dink ja. I mean, there was nothing wrong with that, especially when our partners come cuddling early in the morning. You know? Daar's nog ander maniere om warm te bly, maar Karen sal onthou, my ma het altyd gesê, maar vrouens, maar hoenders, durf sy nie op ons erf nie. 'n maar hoender. 'n maar hoender, daai Oshikati hoenders met lang bene. So ons hierdie is maar net op die winter. Ek wil nog steeds weet hoekom die Oshikati hoenders sulke lang bene het. Nou dis regtig so. Right. Maar in elk geval dit maak nie die saak julle Talking about maar hoenders and so on. Here the newspaper, the insert of the DMH is saying that South Africa's inflation slows to a 13-month low. Okay. And they are referring to as food prices cool down. Some economists expect the first interest rate cut only at the start of next year. Remember an interesting thing. You know, the repo rate in Namibia has been picked up quite considerably over the last couple of months. Yeah. And when I spoke to Andre van Zyl from F1 Auto Traders, an interesting thing that he spoke about is that how that actually starts bringing the motor trade to a slowdown. Ja, ons het gister ook net daaraan geraak. Oh, right, right. So he says certain cars will still flow, make it small cars, Polos and, you know, Cherry QQs and whatever they might be. But then when it comes to bigger models, let's say expensive buckies or luxury vehicles, they just tend to stay on the floor and not move. Ja. And it puts those auto dealers into quite a predicament. Die ander interessante ding is wat ons gister oor gepraat het, is dat jou eksklusiewe motors beweeg nou stadiger. Tweedehandse motors is in aanvraag. Daar's geen twyfel daaroor nie. Maar die prys op hierdie stadium, daar's nou groot vraag en die aanbod is van so 'n aard dat daar is produkte op die tweedehandse vloer. Maar hulle is nogal duur. Ja. Hulle is baie duur omdat die demand so hoog is. Die handelaars besluit wel, ons gaan koop, so ek kan my pryse maar bietjie opstoot.
So dis 'n ander dilemma. So in South Africa, food prices are expected to fall because, I mean, the economy can only carry it for so long. Ja, dis waar. So, Dis baie waar. Maar kospryse oor die algemeen, hier in Namibië, dit lyk asof dit so 'n bietjie van 'n bietjie van 'n dal ingegaan het. Ek hou dit baie fyn dop, veral groentes. Jy kom vinnig agter 'n simpel ding. Wortels, aardappels, okay. pompoene. Die oomblik as jy sien daar's 'n roering in die mark en ewe skielik betaal jy R10 meer as wat jy 'n maand, 2 maande gelede voorbetaal het, dan weet jy iets is aan die roer. Want die prys wat die boer by die hek kry, wat ons nou maar van praat, aan wat die boer lewer, moet van so 'n aard wees dat hy kan sustain. So hy kan dit nie teen goedkoop verkoop en dan gaan koop jy dit ten duurste by die supermark. Ja. Want dis wat ons gesien het die afgelope jaar sover. Die arme boer kry maar net 'n paar pennies, maar gaan hy supermark toe gaan koop jy 'n komkommer, jy betaal maklik R65-75 vir 'n komkommer. Ek gebruik dit 'n voorbeeld maak nou die saak. You know what I think? Maybe there's an opportunity, business opportunity here, in terms of support. You know that I hate going shopping. I absolutely despise it. So, luckily, my family they support Zelly and Maya. They go and do let's say the monthly grocery shopping. Hulle hou ook die pryse dop, hulle hou die koerantaansetsels dop, and so there's actually quite a bit of a science that you can apply when you go and do your shopping, so that you can get more bang for your buck, if you like, more food for your buck. Okay. So isn't there possibly something that we can think about, an opportunity where we can assist people to try and get the most food for their money at certain times of the month when the shopping needs to be done? Weet jy die Ons moet meer clever gaan inkoop. Ja, die wyse waarop mense koop, en ek wou nou name genoem het, maar dis almal vriende van InfoStream. Daar is ouens wat sê, luister, koop jou vleis in balk aan. Laat dit opsny, vries dit. Okay, dis een manier om te doen. My argument daar's, as jy genoeg vrieskamers of vrieskaste het, yskaste by jou huis, die jare of die dae van die ou boksfriets, jy weet dan daai groot bokse. Yes. Daar's bitter min huishoudings wat nog daai ou boksfriets het. Vroeger jare op die plase, as 'n boer slag hy 4, 5, 6 skaap en hy slag bees. En dis hoe hulle die vleis gehou het. Ja. Met die huidige pryse het ek agtergekom en ek hou mense dop daar waar ek gaan aankopies doen. Is dit asof families en of individue begin nou net koop wat hy nodig het vir vandag en môre. Ja. Omdat die pryse so kan verander. So jy koop daai bietjie net wat jy nodig het. Ja. Hoekom ek daarvan hou is, jy kan baie maklik net kos vermors. As jy groot voorraad het en jy sê, ag kom ons maak vanaand, kom ons braai, koffie sommer chops, sit 'n worsie by en saties. En dan kuier jy so lekker en môre gaan staan alles daar. Ja. En dan teen môre middag, dan nibbel jy aan die koue sosatie of 'n stukkie wors. En dan daarna 'n soort van dwindel dit weg, word nie noodwendig gestoor. What Dirk is actually saying, we are in volumes, we are overmaking food. Yeah, I think we do sometimes. I think we do. As ons sê maar nou 4 of 6 mense in die huis is, of 3 of wat ook al, pas jou porsies aan. Want as jy sê maar soveel kos maak, maar jy moet die helfte daarvan of weggee of weggooi or whatever it might be. Hopefully not, please don't throw away food. But then just make the volumes a little bit smaller. Ja. Ek sien of jou en ek maak 'n stelling dat bitter min mense vroeër jare se braai. Ek onthou dit soos gister. As jy genooi word vir 'n braai, was dit sosaties, wors, chops, jy weet, en dalk nog 'n bietjie ribbes hier aan die sykant. Ja. Vandag se braai ek vanaand net choppies. Yes. That's it. Jy weet daai ek wou amper sê daai smil lekker braaibord met 'n klomp keuses op is iets van die verlede. Tell us what you think. Ja, dat weet vir ons wat jy dink. Okay, ons het nog een advertensie wat ons moet oor praat. Ons kyk gou. If you want to clean your carpets or whatever it is that you might need to clean, go to Namibia Cleaning Masters. Why don't you give Vic a call and go and check it out.
carpet and upholstery, all commercial and industrial cleaning, Persian carpet cleaning, warehouse cleaning. So go to Cleaning Masters. Ja, daar is dit. Goed, ons tyd loop uit. Ons moet nog kyk na die weer. Let's kyk gou na die Maar die weer sê ek is nogal geïnteresseerd, soos ek sê die dae is pragtig. Oggend is baie mooi. Ja. So let me just get the links for you in terms of the satellite picture. There are no clouds anywhere, so it's an open. Have you noticed this hazy daisy kind of? Veral nou. Ja, jy kan dit soms sien dit is amper buitekant. soos rook of stof Smok. daar buite. Ja. Yeah, and so let me just try and get you the link here because for some other reason we got stuck. Okay, maak nie saak nie. And there we are. I think we're back on track for some other reason. So we can see that was on Wednesday. But anyway, the weather for the rest of today, the interior is sunny and warm to hot. And also the coast partly cloudy and mild, but warm to hot in the south. The wind moderate southwesterly, but southeasterly at times in the south. Maximum temperature vir die loop van die dag in die sentrale gedeeltes hier in Windhoek 26, by die kus 18 en 17 kan julle verwag. Katima Mulilo 31, Ondangwa ook 31, Otjiwarongo 29, so dit gelyk vir my ons gaan lekker weer hê in Otjiwarongo vir die braaifees. En dan kom ons gaan ons bietjie suide toe. Karasburg 25 en dan Keetmans op 26, Mariental 27. Let's have a look at Luderitz at 27. And then in the east of the country, Gobabis and Beitepost both at 26. And that is your weather for the day. Terwyl Kaufeee dit gelees het, het ek so vinnig gekyk of ek enigstens 'n update kan kry op daai submersible. Daar word selfs gespekuleer dat in Joep het dit genoem vandag dat die submersible het devices wat dan soort van getrigger word en dan gaan hy na die oppervlak toe. Nou daar is 'n ander rigting van denke met die ouens wat nou soek na die submersible. Hulle sê dit is heel waarskynlik ook moontlik dat hy wel opgekom het na die surface toe. Okay. En dat hy iewers te dryf in die see, want daai ding is so klein. Sure. Dat hy dryf, want hulle gaan nou soek daarna ook. Well, rather that. Ja. Because then we know that these people have got oxygen. Want dit is waar, maar onthou, al is hy op die surface, hulle kan nêrens 'n hatch oopmaak om uit te klim nie. Why not? Want hy word gelaai met hyskrane op die boot, die Titan, wat hom dra. Okay. So daar, jy klim daarin, alles word geseël, en dan stoot hulle hom in die water. Oh, I thought you could open the hatches from the Hy inside. het nie hatches bo nie. Die hatch sit voor in die neus waar die venster is waar jy deurkyk. Wow. So in elk geval laat weet ons gaan môre weer verder gesels daaroor. Mense hoop en bid maar net dat die ouens gered kan word. Dis die belangrikste van alles. Let's hold thumbs. Goed Kaufeee, is daar ons is weg. Ja, Enige ons is mense wat klaar. nog hallo sê? Nee, dis kort se sê net Suid-Afrika moet begin regkom want ons lê ook daaronder. Ja. Ja, natuurlik by all means. But it is what it is. Dis dit, Dirkas. Ja, dankie vir Our show julle. for today. Geniet julle donderdag. Thanks for joining us. Hier in ons sien uit na Vrydagmôre en ek en Kaufeee sal ons self goed dokter dat ons volgende week dat ons nie meer so snotneus het en klink soos ouens wat romanties probeer wees. Ja. Maar dit is net ons kele seer. Okay. Ek sê vir jou cheers. Wel, ek sê nie vir jou kom baie nie. Ek sê vir jou kom baie. Cheers. Bro. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.